Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die geloof wat werk. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Hebreërs hoofstuk 11 vers 6. Geloof is nie sekerheid van kennis nie, maar die vaste vertroue op die dinge waarop ons hoop, die bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Geloof is om op God te vertrou, om te glo dat hy ons liefhet en weet wat vir ons beste goed is. Dus, in plaas van ons eie weg, lei dit ons om sy weg te kies. In plaas van ons onkunde aanvaar dit sy wysheid. In plaas van ons swakheid sy krag. In plaas van ons sondigheid sy geregtigheid. Ons lewens, onsself, is reeds syne. Geloof erken sy eienaarskap en aanvaar die seën daarvan. Waarheid, opregtheid, reinheid word uitgewys as geheime van die sukses van die lewe. Dit is geloof wat ons in besit hiervan plaas. Elke goeie impuls of strewe is die gawe van God. Geloof ontvang van God die lewe wat alleen ware groei en doeltreffendheid kan voortbring. Wanneer ons van geloof praat, is daar 'n onderskeid wat in gedagte gehou moet word. Daar is 'n soort geloof wat heeltemal verskil van geloof. Die bestaan en krag van God, die waarheid van sy woord, is feite wat selfs Satan en sy leerskare nie uit die hart kan ontken nie. Die Bybel sê dat die duiwels ook glo en sidder, maar dit is nie geloof nie. Waar daar nie net 'n geloof in God se woord is nie, maar 'n onderwerping van die wil aan hom, waar die hart aan hom oorgegee word, die geneendhede op hom gevestig is, daar is geloof. Geloof wat deur liefde werk en die siel reinig. Deur hierdie geloof word die hart vernuwe na die beeld van God. En die hart wat in sy onvernuwe toestand nie aan die wet van God onderworpe is nie, en dit ook nie kan wees nie, verlustig hom nou in sy heilige voorskrifte en roep saam met die psalmis uit: Hoe lief het ek u wet, dit is my bepeinsing die hele dag. Psalm hoofstuk 119 vers 97. En die geregtigheid van die wet word in ons vervul, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Romeine hoofstuk 8 vers 1. Geloof verdien niks vir ons nie. Dit is die gawe van God wat ons kan ontvang en koester deur Christus ons persoonlike verlosser te maak.